Goeiemôre almal. Kurt Jordaan wat praat. Uh vertroud gaan goed. Ek groet julle vanoggend in eh uh, Jesus Christus se kosbare naam en eh uh, vir my altyd 'n wonderlike eer en voorreg om 'n woord te spreek, my gees, my hart te deel van dit wat natuurlik op my hart lê en mag ons jemals se Vader, bo alles daardeur verheerlik word. Ek wil vandag hoor ietsie gesels wat my natuure baie baie plaag wat ek ervaar en beleef het en wat ek regtig my hart vanoggend wil ek wil my my, my hart deel met julle maar voor ek dit doen wil ek vanoggend vir, vir julle van vertel van 'n droom wat ek gehad het so voor die naweek oor die naweek het ek 'n uh, droom gehad wat nogal vir my eintlik maar my hele gesprek wat ek vandag met julle wil praat uh wat wat dit eintlik bevestig het uh wat wat my absoluut versterk het om hierdie leerstelling te maak. Ek het gedroom dat ehm um, ek ry in 'n bus, 'n bus met baie baie mense in en eh uh, ons kom by 'n by 'n amper soos 'n lodge, 'n village eh uh, kom die bus aan, weet ons, ons ons stop by die village en dit is soos in die ou dae, hierdie hierdie klomp villages met die huise wat om die villages gebou is en ehm um, klop mense wat daar is en hierdie ene verkoop uh groentes en vrugte en hierdie ene verkoop alles wat jy binne jou huis nodig het en aan hierdie kant speel daar kinders en aan die ander kant is daar sangerkunstenaar wat sing en dan aan hierdie kant bou iemand iets en aan die ander kant is daar mense wat met hasies en diere en lammetjies en daai goeieer speel En dan op baie ander plekke wat ek rondstappe, wat ek kyk, stap ek natuurlik in pubs in waar mense sit en harde musiek luister en vloek en skree en suip en in sport kyk en en net dans en kuier en baljaar en partytjies hou en ja, almal hou fees en vuurfees en Uh, eet uh, die verskillende rykdom van karre en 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 in absolute uh, materieele dinge wat uh, wat 'n uh, massiewe groot rol gespeel het in die drome, mense wat ryk is, mense wat arm is, mense wat dierholousies en juwele dra in mense wat niks het nie, maar weet jy wat vir my uitgestaan het uit hierdie village uit en almal wat so vreugdevieredeel in die een braai en die een kuier en uh, uh, om die plek is daar sulke huisies gebou is altesoos 'n woldsplaas met 'n klomp huisies wat om die village gebou is weet jy wat terwyl almal so speel en sing en aangaan is daar in die droom is daar 'n groot leeus Groot, nou as ek vir u sê groot leeu's, daar is seker van die grootste leeu's wat ek gesien het wat so tussen die mense rondstap en hier sit 'n leeu en daar lê 'n leeu en groot leeu's wat soms so in die pap by die mense sit en die mense vry, verneem geen notisie van hulle nie. En hoe die groot leeu's daar sit en dan is daar nou weer van die kleintjies wat daar rondbal jaar en rondspeel en daar rondloop, jy weet, uh, dis asof die leeu's daar rond beweeg. En uh, niemand neem notice van hulle dit dit pla nie niemand nie en hoe ek met die grootste vrees in my hart uh uh daar rondloop en die erns besef en weet van die gevaar wat tussen die mense om rond beweeg en ehm um, Jy weet, ek kan nie verstaan dat die mense dit nie raak sien in die absolute uh uh hoe kan ek sê die angs wat in my hart is en die vrees wat in my hart is van dit uh wat wat tussen ons beweeg en ek vat nie eers aan die leus jy is net massief en groot en wreed en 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 dit weet dit lyk net uh, weet 'n mens besef nie uh, uh hoe kan ek sê uh, die die gevaar wat rondom jou is. Dis hoe ek dit ervaar en beleef dit in my droom en uh Dit word op enige van die dag met die Here praat daaroor. Is dit eintlik hart en duidelik soos die Here die die betekenis van dit aan my geopenbaar het van hoe die mense die wêreld ervaar en beleef hier buite. Hulle geniet hulle self. Alles gaan dit oor jol en kuier en party hou. Alles gaan dit oor materiële dinge en rykdom en En eh uh, wie die beste het, wie die mees te het, alles gaan oor kwalifikasies en oor titels, en wie wat jy is, kwalifikasies. Dit gaan oor vertaal jy dit second place sacks. Vertaal alles gaan net oor die beste en almal jaag net geld na en alles gaan oor die beste losies en klere en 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 verder lewe mense hier buite en is jol en keier, hulle lewe of God en sy Bybel nie bestaan nie. En ehm um, Uh, alles is dit vreugtevure hulle kry net eenvoudig nie genoeg en hierdie kant is dit papse en rugby en drank en kuier en jol um en en vir my wat ervaring beleef hoe ek tussen al hierdie dinge stap is my werk wat ek doen wat ek wat ek wat ek die erns van die gevare en die in die in die rooi ligte sien rondom ons wat ek die woord spreek as wag op die muur wat ek hierdie rooi ligte die, die gevare wat ek wat ek praat wat ek mense vermaane wat ek sien maar mense neem nie notice van die gevaar tussen ons nie want dit waar die leeus inkom die die duiwel kom soos 'n die dief in die nag soos 'n engel van die lig soos 'n brullende leeu loop by daar rond en soos die leues tussen die mense rondloop sien hulle nie die gevaar nie hulle sien nie die rooi ligte die absolute ehm uh, um, hoe kan ek sê duisternis die donker die duiel wat tussen hulle rondbeweeg hulle sien glad nie die gevaar nie, omdat hulle aan die slaap is en alles in vlees kyk en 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 heeltemal die wêreld geniet en uh, hoe die Here daai dat ek absoluut daai angs daai vrees daai absolute omgee my hart voel van wat ek nie kan glo dat mense so geestelik blind en doof is dat hulle hy nie hulle hoor nie ons roepstemme hulle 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 hoor nie ons belange wat ons hulle belang op die harte die erns in ons harte om mense te red en te sê wees waaksaam hê groot liefdes tussen julle sien julle dit gevaar tussen julle sien julle dit tussen julle kinders raak nie jy. sien julle dit nie in die lewe raak nie en uh, dit is maar hoe die Here vir my uitleg gegee het en weet jy op die einde van die dag was dit eintlik hafbe bevestiging van dit waaroor ek graag wou praat. Ehm uh, my liewe broer en suster, vriende, vriendin, familielid. Ek was in my hele lewe nog nooit so sleg gesê en vervloek en bespot en uitgelag en uitgetart soos verlede week nie. Verlede week se leerstellings veral waar oor dit gegaan het oor die wetgewings wat die regering wil implementeer, die afvalligheid in die kerke en dan natuurlik daai groot ene wat 'n absolute mat onder soveel goddelose, bose, onheilige, wettelose mense uitgeruk is. En dit gaan oor die whoorwagge wo en oor die seksbou plakate. Daai leerstellings het kliphard getref hier buite. Laat ek vir jou sê Satan se hok is geskit. En wat vir my uitgestaan het was die absolute dit was so so 'n absolute warrelwind wat oor my gekom het wat soveel mense jou sleg gesê het te vervloek het. Nou my bediening op 'n daaglikse basis gaan my leerstellings oor Facebook, WhatsApp, Telegram en YouTube na min of meer amper plus minus 10000 mense toe. En ek wil vandag vir julle sê, weet jy wat het vir my uitgestaan van al hierdie dinge? As hoe mense jou sleg sê, jou vernede, vervloek, jou bespot en uitlag en nie net van jou 'n uh, grap maak nie, maar ook van jou God en van jou geloof. En hoe, hoeveel mense, daai 10000 mense wat saam met my op my profiel, my blaaie is op Facebook, op staan of hier op Facebook, WhatsApp, Telegram, YouTube of al daai kanale, hoe hoe hoeveel medebroers en susters in die Here Jesus Christus So was goed oor 'n draad hang en absoluut dood is, geestelik blinde doof. Niemand sal opstaan en sê maar weet jy wat of koer 'n Satanus aanbidder is en of hy in jou oë 'n valse profeties en of hy leuns praat of hy belaglik is of jy stem nie saam met my nie. Nie een sal opstaan. Onthou die woord sê Jakobus 2:9. Ons moet onpartydig wees. So ek verwag nie van jou Om my kant te kies, luister en verstaan my baie baie mooi. Maar op 'n oomblik van die dag, dit wat ek doen, doen ek tot lof en eer van die Here, die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Uh Jesus Christus sit op die troon toe van my hart en ek staan tog op vir ons geloof as 'n kind van die Here. En miskien praat ek nie waarvan jy hou nie, miskien stem jy nie saam met my nie, maar op 'n oomblik van die dag, jy's op my profiel, jy's op my blaai. Ek is nie daar Ek is nie op jou goed. Dis nie omdat ek ek is daar en ek kom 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 tree in in jou persoonlikheid of in jou privaatheid nie. Weet jy wat dit is 'n platform van ons geloof, van ons Christelike geloof en om vir Jesus Christus die lof en eer te gee. En op 'n ouendag kom hierdie persoon of hierdie persone almal wat jou so sleg sê en verneder en een sal opstaan en sê, "Luister hier, ek gee nie hom, ek kies die koorde se kant nie." Uh, uh, ek of uh, bakkie self wat hy is nie weet jy wat op pelrydag wil ek vandag vir jou vra wat om so verneder en sleg sê en vloek en uh, ons geloof in ons God diskrediteer weet jy wat dit, dit, dit ek kies die kantte nie maar weet jy wat praat jy so met jou vrou praat jy so met jou man praat jy so met jou kinders praat jy so met jou familie praat jy so met jou werkgewers of werknemers praat jy so met jou medemens jou landsgenote onder wit brein en swart Maar viva te my gees en my hart. Ek weet ek staan terug want die, die, die Here op die oude van die dag maak my rustig en hy sê vir my ek moet terug staan want op die oude van die dag sou Satan my geese kan aanval. Sou kan hy my natuurlik vlees ook deur mense aanval en daai mense is op die oude van die dag totaal en al in geestelike gevangennisskap. En op die oude van die dag sê die Here vir my ek moet terug staan op die oude van die dag aan daai persoon rekenskap moet gee van Dit wat hy vir my gesê het op en God sal regverdigheid en geregtigheid in my lewe laat geskied want die oordeel straf en vergelding kom hom toe en op die einde van die dag sê die woord mos ook in Deuteronomium 17 vers 12 dat as jy 'n gesalfte van die Here minagtenbaar door twee of drie getuies staaf en bevestig dit het hulle jou dood gegooi met klippe so as jy 'n gesalfte van die Here minagtenbaar door twee of drie getuies staaf en bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe dis 'n sonde wat tot die dood lei en Dit is wat hierdie tipe persone nie verstaan nie. Ehm um, 1 Kronieke 16:22 sê die woord los my dienaar, los my gesaafde, los my profete uit. En of ek 'n jou o, valse profetes of vir Satanus of 'n ek ek, ek v, verkondig occultes of ek is 'n sekte of ek ek ek, ek praat leuns of ek verduidelike halwe waarheid of ek is net plainweg irriterend ten jou o. Dit is jou opinie en ek respekteer jou opinie, maar op enige van die dag wil ek vir jou vra waarvoor as jy dan op staan of for Jesus stand up for Jesus se blad hoekom is jy op my privaat profiele hoekom is jy op Facebook hoekom moet ek sê hoekom is jy op WhatsApp hoekom is jy op Telegram hoekom is jy op YouTube maar weet wat in die Bybel se dae toe Jesus Christus die die disippels uitgestuur het om die woord te verkondig het hulle geleer as mense nie die volle waarheid wil ontvang of die woord ontvang wat jy spreek jy skud jou voete op hulle af Dit is wat dit is hoekom het die probleme uitgesorteer het in die Bybel se da toe Jesus Christus op aarde gestap het. Vandag word alles makliker gemaak vir jou met 'n druk van 'n knoppie. En ek wil vandag vir sê, weet jy wat is vir my die ergste van alles? Is om te kan sien tussen 10000 mense wat op 'n daaglikse basis my woord ontvang of my leertang ontvang of hulle dit luister of nie. Dit is nie dit is nie waaroor dit gaan nie op die ouene van die dag. Kan jy in elk geval vir God staan nie. Jy daag aan vir God sê maar Here ek het geef, sê, nie gehoor van die Here sê nee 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 maar jy was daar op staan op vir Jesus se Facebook bladsy. Weet jy wat? Jy het elke dag kortjie Jordaan se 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 WhatsApps ontvang. Weet jy wat? Dit was jou keuse om nie daarna te luister nie. En jy wil nie geleer, jy wil nie jy wil nie Jy wil nie gegroei het in jou geloof nie. Jy wil jy wil jy wil nie vleis geëte het in jou geloof nie. Jy wil melk gebly drink het. En weet jy wat? Jy daar sou 'n stuk wasgoed oor 'n draad gehang. En weet jy wat? Jy was absoluut te sleg om op te staan vir jou medebroers en susters en jy het daar toe gekyk hoe ander mense my kind vertrap en vervloek en verneder en nie net vir my nie, maar ook vir Jesus Christus, ook vir ons geloof, vir ons God en vir die Heilige Gees. En dit wat ek wou vandag vir jou sê, wat my verskriklik gepla het, wat my ek was lanklos in my lewe so sleg gesê, verneder en vervloek. En dit is dit is natuurlik skriftuurlik ook, want die wêreld saai jou hart want jy's nie meer deel van die wêreld nie. En ehm um, Ja, die woord is hart en duidelike Matteus 13 vers 53 tot 58 dat 'n profeet word in elk geval nie tussen sy eie mense, tussen sy familie kring waar hy opgegroot sal hy aanvaar word nie. Dit verstaan dit die wêreld saai hart want jy is nie meer deel van die wêreld nie. Jesus het ook gesê hy het nie die vrede gebring nie, maar die swaard. Hy het twee drag gebring tussen 'n pa en sy seun. Maar dogters skoonma, skoon dogter, 'n man se eie huismense sal sy vyande wees. En uh Lukas 12 uh 51 tot 53, 'n huisgesin sal onderling verdeeld wees, 2 teen 3 en 3 teen 2. En dis absoluut absoluut waar, dit ek vir jou sê, ek het in 2013 my lewe vir God gegee en ek wil vandag vir jou sê ek was gehaat, gehaat vir wie wat ek is in Christus Jesus en vir die werk wat ek doen. Nie noodwendig dat die mense altyd 'n doel in 'n reis is, want as hulle geestelik blind en doof is, hulle verstaan nie my werk nie en baie van hulle kan ook nie met God kommunikeer nie. Hulle dien God met die mond en nie met die hart nie. En dit wat in Romeine 8:5 sê, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge en die wat geestelik is, geestelike dinge. Nou op die ander vydag, uh, Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En dit het ek ervaar en beleef in my lewe en dit gaan oor hoe jy onderskei. Dit gaan oor uh, om opreg te wees soos duwe, versigtig te swange, waaksaam te wees teen die bose aanvalle van die vyand. En ek wil vandag vir julle sê, dit is nie 'n maklike pad om te stap. Dit is lekker om elke dag met stok en klippe geslaan te verneder en bespot en uitgelag te word. Jy moet een ding onthou. Ek werk nie vir jou nie. Jy betaal nie my salaris nie. Vertel jy ek het geen verantwoordelikheid teenoor jou. My verantwoordelikheid is teenoor God wat op die troonstoel sit. En weet dat ek moet op die oorde van die dag rekenskap gee vir elke woord wat ek spreek en ek kan vandag met volle geloof en verantwoordelikheid my kop lig na die Here toe. En weet elke brief wat jy van my ontvang, elke leerstelling, elke video, elke skrifgedeelte, elke gebed wat jy ontvang, is van God af gebid. Dis 'n opdrag van die Here. God se seën is daaroor, sy vrug, sy hand van beskerming is daaroor. En jy kan vloek en skree en laster my bespot en uitlag en beskinder en jou eie gevolg trek se opinies maak. Dit is jou probleem. Maar pas op, jy kan dink wat jy wil, maar jy kan nie altyd sê wat jy wil nie. En ek wil vandag vir julle almal skok. Daar's 'n skryf wat ek met julle wil deel, almal wat net soos draadsitters wil wees. Hulle is net daai, jy weet, hulle almal wil net elke dag visse en brood hê, maar hulle wil nie brood en visse bring om 'n verskil in ander mense se lewens te maak. Hulle soos uh uh Dis dassies, verstaan jy, hulle hulle sit en kyk, hulle wil die hele dag op die draad sit en kyk wat gesê en wat gedoen word. En weet jy wat? Hulle sal uit 'n video van 40 minute, al wat hulle daaruit kan vat, is hou op skree. Weet jy wat nie? Ek kan nie verstaan hoe kom hier Christendom altyd so moet skree, maar weet jy wat nê? Nee, uit 'n uit 'n uit 'n uit 'n leerstelling uit van 40 minute, is dit al wat jy uit jou uit jou mond uit, ek wou net sê kan kots. Dis al wat jy kan vat. En dis hoekom ek altyd gesê het, jy die virsin spoegie graat. Wie weet wat ek is nie perfek nie. Ek is nie geleer nie. Ek is 'n dominee of 'n pastoor nie. Ek is 'n mens darm sin pens, net soos jy is. 100% Die verskil tussen my en jou. Ek het my geestelike gawes ontvang. Ek het my opdrag van God ontvang en ek praat die woords wat die Here dit op my hart sit. Of ek te hard praat volgens jou of te sag praat volgens jou. Ek ek is nie daar om jou te please nie. Ek doen dit nie vir geld nie. Ek doen dit nie om die gunst van mense te wen nie. As jy nie daarvan hou nie skud jou voete af of druk 'n knop, druk 'n knoppie en beweeg aan in jou lewe. Jy's genoeg aan 'n geestelike leier wat jou ore sal streel. Ja, broer, wat alles sal goed praat wat sleg is, wat jou sal kos gee in die sondes waarin jy volhard en lewe. En dit is op 'n of ander van die dag, ja, ons sal nie gelaai word nie, ons sal gehaat word. Weet jy wat? Omdat ons Omdat ons die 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 sonde openbaar, omdat ons die swakhede mense openbaar en omdat dit op die einde van die dag my werk is om te praat of mense luister of nie. Ek gaan nie my plek in die hemel verloor omdat ek 'n blinde oog vir jou foute gewys omdat ek stil gebly toe God vir my gesê het ek moet praat nie. Ek dink as jy Jeremia 1 vers 17 en Jesegio 3 vers 18 tot 21 as jy 1 Timoteus 5 vers 20 gaan lees hart en duidelik is die is die Bybel baie hart en duidelik ons moet praat of mense luister of nie En uh, ek gaan nie my plek in die koninkryk van God verloor omdat ek jou ore wou streel of by jou wil aanpas. Jy baie van julle, julle ek werk nie vir julle nie. Julle betaal nie my salaris nie. Ek kry nie my opdragte van jou of nie en ek submit onder geen kerk se geen synode, geen geestelike dominasie. Ek buig en submit onder God en God homself. Alright, in Jesus Christus se naam as 'n lid van die een liggaam van Christus. Dis my kerk, dit waaraan ek getrou is. Ek kry my opdragte van God af. Ek toets dit. Ek ek maak seker dit kom van die Here af en ek doen wat die Here op my hart lê of jy daarvan hou of nie. Ek is nie daar om jou te oortuig nie. Dit is die werk van die Heilige Gees. My werk is om te praat of mense luister of nie. Maar die dag wanneer jy voor God staan, na jy my klaaggevloek en bespot en uitgetart en beskinder het, gaan jy voor God staan. Die dag wanneer jy vir die Here sê jy het nie geweet, jy Julle sê nee nee nee. Op daai dag en daai dag het jy was, jy was jy so vol lof vir jouself en hoogmoedig dat jy bereid was om my kind te vloek en te laaster en jy het dit ongelukkig nie net aan hom gedoen nie, jy het dit aan my gedoen met sy gees wat in wat in hom gelewe het. Daai dag gaan die poppe dans en dis hoe kom ons manne hierdie werk doen. Ek doen dit nie vir salarisse nie. Ek werk vir 10, 11 jaar terwyl almal koop wat hulle harte begeer en sakke vol geld maak en met die, die hele rykdom najage net lewe vir hulle self, jol party en kuier of vir ons ons hele lewens op om 'n positiewe verskil te maak. En as jy dit nie waardeer nie, wil ek vandag vir jou sê jy's heeltemal op die verkeerde plek. Maar om terug te kom, dit het my absoluut geskok want jy word gehaat. Familievriende, ouers, broers, susters, skoonfamilies, jy word gehat vir wat jy doen. Ek kan boeke skryf van wat ek ervare beleef het, maar die cherry op die koek was toe ek gesien het hoe mense my laster en vloek en beledig en nie een persoon uit die 10000 mense op my blaaye kan opstaan en sê weet jy wat Ek kies hier koortse kant, ek is onpartydig. Maar weet jy wat, ek is 'n mens te mens. Ek is 'n Christen, ek is 'n direkte verteewordiger van God se koninkryk. En weet jy wat nie, mens praat nie met 'n mens so nie. Ek gaan jy so met jou vrou, jou kinders praat, jy so met jou man praat, jy so met jou familie praat, gaan jy so met jou medemens onder wit breine en swart praat, gaan jy so met jou presidente sê regering praat? En nou wil ek vandag vir julle sê is daar 'n groot fout in jou lewe maar nie een het opgestaan nie en ek wil vandag vir julle sê skaam julle Ek ek dit vir my absoluut skok en dit is om daar rond te loop in die groot leues, loop tussen almal en jy beweer soos jy wag op die muur, die woord spreek. En mense wil nie die ta hoor wat jy praat nie, want ek praat nie wat die mense se ore wil streel nie. Vertel jy, hulle wol in sonder volhard. Here, Here skree op Sondag, 'n koppie koffie en 'n koeksister eet en daar uitstap en dit aangaan met hulle sondige natuur en 'n absolute bespotting en 'n grap van ons God en ons geloof maak en I'm that day. Ek gaan nie my mond hou nie. Ek sal nie my mond hou nie. Ek sal praat of mense luister of nie. So ja, onpopulêr. Ek is nie hier om deur mense op skouers getik te word of te kyk wat ek uit jou uit kan kry salaris gewys nie. Ek praat of mense luister of nie. Nou ons sal nie populêr wees nie wat ons praat nie. Wat mense wil hoor nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat die skok van alles eintlik spaait julle almal net julleself. Almal wat daar op 'n draad, vysebeen op 'n draad sit en net visse in brood wil eet, maar te sleg is om visse in brood na die tafel toe te bring. Jy spyt almal jouself, almal wat jouself Christene noem. Want terwyl hierdie persoon my vervloek en sleg sê en verneder en vertrap, en jy's te sleg om op te staan en te praat en op te tree vir geregtigheid en regverheid, daai persoon sê nie net vir my sleg, hy sê vir God ook sleg, hy sê ons geloof sleg, hy sê jou ook sleg. En hy sê die Heilige Gees in my ook sleg. Hoor wat sê die woord vandag en ek gee hierdie skrif vandag vir jou. 1 Korintiërs 12 vers 26 gee die Here vir jou. Dit gaan oor die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 gaan oor die een liggaam van Christus, 'n geestelike liggaam in die geestesriem waaraan elkeen van ons deel. Die hand kan nie die voet verwerp nie en die oor ook die neus. Dis hoe die Bybel ons leer. So as jy deur God se oë kyk, dis hoe die een liggaam van Christus lyk. Like, en wat die Here hier vir jou sê vandag wat na my ligteras een lid ly, ly al die lede saam. En as een lid geëer word, is al die lede saam bly. So wat gebeur as ons stil sit en toelaat dat hierdie tipe mense op posblaaye kom en ons God en ons geloof God se kinders of hulle apostels, evangeliste, profete of leraars is, verneder is, sleg sê, bespot en vervloek, 'n grap van hulle maak. En jy is te sleg om op te staan, moet jy weet, eintlik spot jy jouself, want môre Altyd geestelike lei nie meer daar is nie. Baie kerk maak sy deure toe. Is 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 jou nageslag, is jou kinders die een wat die prys betaal. Ons is ten minste bereid om ons koppe op te uit te druk, internasionaal in die woord te spreek. Hoekom doen ons dit? Omdat baie mense te sleg is om dit te doen. Almal jaag net rykdom en geld en materiële ding en alles gaan dit oor wie wat jy is. Alles gaan net oor die beste, die mooiste, die enigste second place sag. Jy lewe net tot daal en half vir jouself. En ons wat alles opoffer, dra 'n massiewe groot kruis. Kom ek vertel, jy, my kruis is baie swaar uh, op baie kanale en afdelings in my lewe. Offer ek op om hierdie produk, hierdie brood op die tafel sit of jy daarvan hou of nie. Op die ander vyf dag, dit gaan oor wat uit my mond uitkom. Staaf en bevestig ek met die Bybel of jy daarvan hou of nie of jou domein of op pastoor of profete daarvan hou. Ek is daar om God te plees, nie vir jou nie. En as jy nie daarvan hou nie, Ehm um, ek kan jou nie verpliggie ek kan jou nie hoe kan ek sê is nie vir my om jou op 'n of ander van die dag uh, uh, te forme te maak dis alles die werk van die Heilige Gees maar God praat deur mense en ehm um, jy moet party jy moet partykeer kan stil sit en mooi luister wat na jou kant toe kom wat die Here kan deur boemelaars ook praat die Here kan deur enige persoon praat Maar ja, hy roep ons op. Ek het nie gevra wat ek doen nie. Ek is geroep in 2013. Ek, is, ek sê ek het nie gevra nie. Dit wat jy op die tafel hoor, dit wat na nou jou kant toe kom, Jy het ek nie op universiteit gaan lê nie. God het my geseën deur sy Heilige Gees om die woord van wysheid te spreek, nie net flesetjie, maar ook die geestelike aspek van ons geloof te openbaar. En die Here word daardeur verheerlik, en as jy te blind is om te sien, te doof is om te hoor, en jou verstand is afgedof om te verstaan en te besef dat jy moet bekeer dat Jesus Christus jou kan gesond maak, wat hy kan geestelik, fisiek en verstandelik kan hergesond maak, is dit jou eie dwaasige keuse en optrede. Maar ek wil vandag vir julle sê Baie mense draai om en sê vir my makourt, hoekom haal jy daai persoon dan nie af nie? Hoekom blokkie hulle nie? Hoekom? Maar weet jy wat? Ek wil hê ek wil hê mense moet kan sien wat is die prys wat ons betaal as geestelike leiers? Dit wat ons vir die Here doen ons ek wil hê mense moet kan sien wat jy deer maak om 'n kind van die Here te wees. As ek vandag omdraai En ek sê vir julle, weet julle wat almal wil vir die Here werk? Almal wil in die naam van die Here praat. Almal wil lekkerte van van Christendskap ervaar bly. Hulle wil die room van Christendskap geniet. Dan sit ek hulle voor, dan kom sit ek hulle hier by my nie. Sê ek sê vir luisteriesal, so. as ek vandag vir jou sê jy gaan vir 10 of 11 jaar nie salaris kry nie, ehm uh, jy gaan jou moontlik aangeval word in jou seksualiteit, jy gaan gehaat word deur familie en vriende, broers en susters en skoonfamilies. Jy gaan op 'n of ander vydag jou vryheid gaan ingeperk word en jy gaan op elke vlak van jou lewe deur massiewe groppe prose verdrukking gaan. Want ek vandag vir jou sê gaan baie mense nie my werk wil doen nie. En ek kan vandag vir jou sê is nie net ek wat dit deurmaak. Hier's baie kinders van die Here, profetesse en en in uh, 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 hoe kan ek sê profete kinders van die Here die hoogste bome vang die meeste wind op hierdie oomblik en ek kan vandag vir julle sê dis nie maklik nie sien ons kerke wil alles praat wat lekker is die lekker jaai van kuier en, en disko en dis pryse en worship en koffie en koek susters jol en kuier en daar daar in die kerk en ons wil net die lekkerte van kristendom ervare beleef Maar die realiteit van ons gaan deur beproewes en verdrukking en daai kruis kan baie swaar raak. Dit wil ons mense nie hoor nie, nie, nie. Ons wil nie daaroor praat nie. Ons wil dit nie hê nie. Ons wil nie daai opofferings. Ons wil nie ons die lekkerte van die lewe prysgee vir die werk van God nie. En dit ook op 'n tydjie moet jy die handbreik in jou lewe optrek en jy moet gaan kyk na mannes so Johannes die Doper. Gaan kyk na sy lewe wat hy alles opgeoffer het vir die werk van God. En op die ouendag toe hy klaar is, toe word sy kop afgekap. As ons kyk na Jesus Christus die opofferings, daai man het niks op aarde vir afgod. Hy het nie vrou en kinders niks gehard nie. Hy se hele lewe was uitverkoop vir sy Vader in die hemel. En toe hy klaar is, sy roeping uh, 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 100% uh, uh, deurgevoel het en die wetloop voltooi het, het is hy aan 'n kruis vasgekap en vermoor deur sy eie mense. As ons kyk na Stefanus ook, die opoffering, uh, wat wat hy wat hy gestenig is, doodgegooi is deur klippe en hoe hy op die ou ene vir die dag nog bid vir die Here, vergewe hulle Here, moet hulle daai sonde nie toereken nie. As ons sien wat met uh, uh, Jakobus by huisbe te swaar doodgemaak en dan as ons ons Bybels deurblaai en kyk wat Simon Petrus, wat Paulus hulle deedes vir die koninkryk van God. Ek vir jou sê daai mense is heldeer vir die koninkryk van God. Regow vandag vir is dit iets wat nie in ons kerke gepraat en aangeraak word nie. Dis hierdie absolute hel op aarde wat jy sal deurgaan vir die koninkryk van God. Maar ons moet bereid wees om te spreek. Ons moet bereid wees om mekaar op die hande te dra. Want dit voel net vir my of ons afgunstig en jaloers is op mekaar omdat ons sien Die ene die lig sien skyn wat oor hom die son sien skyn oor hom nie vertaal hy want hy hy praat nou nie volgens jou nie want ek is meer vir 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 Paulus of ek is meer vir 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 Paul nee nee ek is meer vir Isa Burger nee weet jy wat ek is meer vir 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 rooi straal nee weet jy wat ek is meer vir vir oom Angus Baggen weet jy wat nee weet jy wat so kan ons aangaan onder mekaar en ons beklei want almal sien alles, kyk alles vlees, ons kyk teë gees, jy's so verkeerd ons ons eie geloof. Rikkie duiwel ons almal uit mekaar omdat ons afgunstig is teenoor mekaar, onverdraagsaam en liefdeloos en laat ons ons huise op sand bou en nie op rots nie. En ek wil vandag vir julle sê, ehm um, my oë het oop gegaan. Ek was absoluut geskud hierdie naweek wat verby is wat ek vir my vrou sê, dit vir my absoluut skokkend, skokkend. Hoe mense sou kan toe kyk, hoe word ons verwoes en uit mekaar uit geruk en uh, jy wil net daar in jou agterseat sit, daar in jou sitkamer, jy wil net visies en brood ontvang en jy's te sleg om visies en brood na die tafel toe te bring en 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 'n positiewe verskil te maak. En dis dit op die ene van die dag, moet jy een ding vandag weet, jy kan daar sit en jy kan jouself verlekker hoe mense my sleg sê en vervloek en verneder en 'n grap van my bediening maak. Op die einde van die dag, jy moet onthou Jy is ook 'n dienskneg en 'n slaaf van die Here. Jy het ook minste kon ontvang omdat jy jou hand opgesteek het en gesê het ek is 'n Christen en as die Here minste in jou hand gesit het en jy was te sleg om dit te vermenigvuldig, staan jy die kans om daai minste te verloor. Laat die Here jy daai einste minste terug in my hand sit, dat hy sal sê, uh, "My getroue dienskneg en slaaf, hoor, min dit ek jou vertrou. Oor baie sal ek jou aanstel. Kom deel in my vreugde. Daai dag sal jy uit uit gespoeg word deur die Here, wat hy sê jy's 'n slegte dienskneg en slaaf, vat weg en en werp hom in die diepste donkerste van die duisternis in. En ek wil vandag vir julle sê, dis tyd dat ons as Christene begin stil staan in die lewe en besef wat vir ons prioriteite is. Dit dis, dis asof ons die Here dien met die mond maar nie by die hart nie. En wat ons toe kyk, hoe ons medebroers en susters in die grond te vertrap en verneder word. Ek is nie daar om jou guns te wen nie. Ek is ook nie daar vir jou geld nie. As jy vandag voel in jou hart jy wil 'n positiewe verskoning maak, finansieel wil jy die werk van die Here ondersteun, is my raad, jy's vandag by jou, gaan kyk na jou ouers en gaan kyk na jou skoonouers. As hulle na gekyk is, vat jou gees, jou hart, gaan ouerhuise toe, gaan na weeshuise en weeskinders toe, gaan na weduwees toe soveel gaan na kerke toe na armes weet jy wat daar so groot aanvraagte op ek soekie jou geld nie ek het alles wat ek wil ek het 'n dak oor my kop ek het klere om aan te trek ek het kos om te eet Alles meer as dit is in elk geval net 'n bonus van God af. Want jy sien, ek is net 'n keiergas, net 'n vreemdeling in hierdie wêreld. Vir my om te lewe is Christus om te sterf, is vir my 'n win. sien jy? My oë is op die onsigbare gerig, nie die sigbare want hierdie dinge, hierdie sigbare dinge is net tydelik, maar die onsigbare is vir ewig. Weet jy waar is my rykdom? Weet jy waar is my erkenning? Weet jy waar is my skatkis in die hemel? En waar my skat is, daar sal my hart ook wees. En dit is hoekom ek worry nie oor jou geld nie. Ek worry nie om die beste te wees. Ek worry nie om swart te kyk. Weet jy wat wat dra ek op my hart elke oggend as ek opstaan om 'n positiewe verskil te maak. En ek doen dit nie vir eer en erkenning om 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 om, om deur jou getap en eer en erkenning te ontvang. Ek doen dit tot lof en eer van die Here. Maar ek wil vandag vir julle sê, dis 'n absolute skande. Hoe sleg ons christelike broers en susters geword het en laat ons toelaat dat ateëste en satan aanbidders en goddeloses en alle mense wat aan ander gode aanbid en dien op ons christelike blye kom en ons absoluut verwoese, vertrap en bespot en verneder en vervloek en jy is besleg om jou monde oop te maak en te praat en die Here hoor my vandag ek sê dit met wêreldse respek ek haal hulle juist af weet jy weet hoe kwaad ek hulle in die af nie want op die ou van die dag vir ander mense, ander mense wat sê ek wil baie graag vir Jesus Christus werk. Ek wil die werk van die Here doen sodat jy kan kom sien dat is die prys wat ons betaal, die kry wat ons dra vir hierdie werk. Is nie maatskyn en rose nie. Ons eet nie elke dag koeksisters en koffie nie. Ons direkte vyand, my direkte vyand die satan en sy bose koninkryk en ek werk by die hekke van die hel my direkte vyand te satan en sy bose magte en dis hoekom ek vandag vir jou wil sê mense dink hierdie werk is maklik kom ek vertel jou iets as jy gloof jou niks kosie beteken dit ook niks nie en ja daai mense ek los hulle daar jy wat my so vloek en sleg sê en verneder skryf dit op jou hart skryf dit op die papier koerant jy dan sê dit skryf dit moet my in jou hele lewe nooit vergeet nie skryf hierdie dag en date wat jy my so gevloek het want jy gaan rekenskap gee voor God en dan gaan lees jy weer Deuteronomium 17 vers 12 as ek nie geroep is deur God nie Hala kan in elk geval die prys betaal wat Jakobus 3:1 sê die woord nie almal van ons moet leermeester wil wees nie want ons gaan anderste beoordeel be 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 word. OK of veroordeel of oordeel dit maak nie saak nie. Op die einde van die dag as ek 'n valse profeet is as ek in die naam van die Here praat en optree en God het my nie opdrag gegee nie, kom Deuteronomium 18 vers 20 tot 22 in plek, ek kan ek my plek in die hemel verloor omdat ek in God se naam praat en optree en hy het my nooit opdrag gegee nie. Maar jy moet een ding vandag se weet. As jy die een is wat verkeerd is, as jy 'n gesaafte van God trap en hom met minagte aan hom so vloek soos jy my gevloek het en ek is wel 'n gesaafte kind van God, want ek vandag vir jou sê jy't massiewe, massiewe groot probleme. My raad vandag aan jou is om op jou knee te val en te bekeer en God om verskoning te vra omdat jy nie net vir my sleg gesê het en gevloek het, maar vir God wat in my is. En ek kan vir daai fye kan 'n bespotte maak, jy kan 'n grap maak, jy kan my laster, jy kan my bespot. Jy kan jy my beskinder, jou eie gevolgtrekkings en opinies oor my maak. Weet net, weet net daar's 'n God. En engele wat opgeskryf het wat jy gesê het en jy gaan rekenskap goe. Dis hoekom God my laat stil staan. Dis hoekom hy laat my laat terug staan. Hy laat my nie enersins jou aanvat en jou troe. Weet jy wat? Dis die foebo wat Jesus Christus vir ons kom leer het om terug te staan. Ek wil jou sê, ek blok jou nie. Ek haal jou juist nie af nie wat ek wil hê jy moet sien wat kom. Hier kom nog groot massiewe leerstellings. Ons baie brood en vleis na die tafel toe en jy gaan dit voel. Jy gaan dit voel op 'n ander van die gaan Satan dit voel hy en sy hele bose koninkryk ek het baie vleis wat nog kom wat die absolute wat Satan se koninkryk gaan skud die fondamente van sy koninkryk en almal wat so slaap en God aanbid met die mond en nie met die hart nie Julle gaan 'n absolute realiteit check, reality check kry. Hoor wat ek vandag vir julle sê. Julle sien nie die leues wat tussen ons stap nie. Julle sien nie die gevaar nie. Nie net in Suid-Afrika, maar selfs in Israel, selfs in Oekraïne, Rusland en meer. In hierdie hele wye wêreld is julle sowat die wêreld ingetrek. Alles gaan net oor me myself and I en die een wat die beste karer ry, die mooiste huise, die meeste geld verdien, die groot strandhuise, boerplase, polisse en jou rykdom. Alles gaan net oor jouself, me myself and I. Kom ek vertel julle iets. Julle mis. Julle mis die fondament en senterpunt van die naam van Jesus Christus waarvoor hy gekom het en uh julle bou aan julle eie koninkryk hier op aarde en julle mis Waarvoor ons, julle mis die absolute, hoe kan ek sê, die pragt van die evangelië van Jesus Christus te waarvoor hy gekom het. Julle lewe net vir jouself en daar waar jy met jou 2-3 miljoen se karre rondry en jou 50 miljoen rand se huis bly. Onthou net daar's mense in blikkokke vanaand of hy witbruin of swart is wat miskien nie kos het om te eet nie, wat nie klere het om aan te trek nie, wat in hierdie eerste winter wat dit so koud word, neers neerse wat in 'n blikkhok bly. Wie wat he, jou keuse in jou lewe as jy voor God staan is om weg te kyk en maak of daai mense nie bestaan nie. En uh so gee die Here vir elkeen van ons se keuse. Baie mense het baie geld en party mense het niks. Op die einde van die dag gaan elkeen van ons rekenskap gee. Was Jesus het jy die hart van Jesus Christus gehad? Het jy deur God se oë na hierdie wêreld gekyk ge, ge, of het jy vir jou, jou eie koninkryk opgebou om outomaties Uh, net vir jouself gelewe vir jou vrou en jou kinders verstaan jy dat dat op die einde van die dag gaan jou reikdom, jou so Fiona, dit oor jou rykdom jou koninkryk jy's so streken vir jou en wat net bou en hulle eie koninkryk en God jy het nie saak met God en sy woord jy het nie saak met jou medemens nie hoe kan die liefde hoe kan jy sê jy jy jou broer lief en, en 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 jy het geen belange en en hoe kan ek sê jy het geen erns in jou hart om om uit te reik vir iemand wat vandag nie kos het wat nie klere het nie. Kom ek vertel jou iets. Ek het in my lewe baie gehard, maar ek wil vandag vir jou sê ek het ek het ek het te prys betaal, baie opgeoffer tot waar ek vandag is. Maar weet jy wat? Ek sal my laaste vir mense gee om 'n positiewe verskil in hulle gees en hulle harte te maak en ek het leers te hier op aarde niks Maar al bo in die hemel wag 'n massiewe groot skatkis vir my en ek wil vandag vir julle sê dit is tyd dat ons terug beweeg na die basics toe. Handelinge 2:3-4-5 gaan kyk daai Christene, hulle het hulle eiendomme, hulle grond, hulle plase het hulle verkoop om die werk van die Here te befonds. Ons mense, ons verafgoddag en nag alles. Alles gaan net oor me myself and i en wie die beste en die mooiste en wie die enigste en verder verafgod ons net alles. Kinders, sport, rykdom, ons geniet hierdie wêreld En weet jy wie betaal die prys? Die een wat die grootste opoffering aan die kruis vir ons almal gedoen, dis Jesus Christus. Jy moet hierdie ding onthou. Terwyl jy so lewe, het Satan 'n saak met jou want hy het jou klaar in ketTINGS. Hy het jou klaar sy ketTINGS en hy weet klaar, weet jy wat, hierdie ou lewe net vir homself. Hy het nie 'n saak met hy maak 'n bespotting van Jesus Christus want jy besef hier die erg wat daai man moes deurmaak of vir jou 'n geleentheid in 'n kaste gee om hemel toe te gaan nie. En baie van ons het so baie geld, maar ons kry nie genoeg nie omdat gierigheid 'n afgod is. En jy het 'n saak met 'n persoon wat nie vandag kos en klere het en 'n dak oor sy kop nie. Hulle wou so vir jou sê op die einde van die dag gaan jou eie lewe teen jou getuig. En so werk dit ook met die Christendom hier buite. Ek wil vir Almor sê, hier's baie mense wat my ook ondersteun, wat die bediening ondersteun om die pot hier aan die kook te hou en vir daai mense sê ek baie dankie. Hier's baie mense wat baie keer inloer en ehm um, Belangstel, hoe gaan dit met jou courasie sterk? Kan ek vir jou bid? En ehm dis ook vandag vir julle sê, jy weet wat? Ons sal moet kyk na onsself, selfondersoek en teken bord toe gaan. En ons sal moet onsself begin bevraag. Ons sal onsself moet vra, waar staan ons sake met die Here Jesus Christus? Ek soek nie jou guns sê, ek wil nie jy moet my kant kies. Ek wil jy moet onpartydig wees. Maar dit wat ek doen op hierdie bediening, doen ek vir Jesus Christus en eh uh, die seun van God, die Messias, die Christus, Immanuel God by ons, eh uh, die Drieenige God aanbid en dien ek Vader, Seun en Heilige Gees en ehm um, Ja, baie mense sê nee man, as jy Jesus nie, as Jesoua, en so gaan hulle aan omdat hulle godsdienstige gees het in hulle op 'n of ander feesdag moet hulle net daar gaan kyk met die bou van Tabernakel. Daar het almal in elk geval dieselfde taal gepraat tot die Here self 'n gees van verwarring onder hulle gebring het. Enige taal, God kyk wat in jou hart aangaan. Maar daar's mense wat skeidinge verdeel het. Daai alook maar alles aanvalle van die duiwel af. Maar op 'n of ander van die dag gaan dit oor wat ons doen en wat ons opstaan. As jy my vir my geld gee. As jy my salaris betaal, kan jy my voorsien en vloek en my behandel soos dit jou pas, maar ek werk hier vir jou en jy betaal nie my salaris nie. Ek gee rekenskap aan God. Ek gee dit nie aan jou nie. En as jy nie hou daarvan van dit wat ek uitstuur en dit wat ek openbaar wat die Heilige Gees op my hart sit, is jy is heeltemal op die verkeerde, totaal en al op die verkeerde plek. Ek is nie op jou plat nie, jy is op my plat. Ek is nie op jou Facebook nie, ek is nie op jou WhatsApp nie, ek is nie op jou Telegram nie, ek is nie op jou YouTube nie. Dis jy wat op my op my profiele is. So, jy nie hou daarvan nie hoe vorseen mekaar soos honde, so Cain en Abel, Cain en Abel segte sien te vermoor. Jy weet wat, druk die knoppie, so maklik soos dit. Ek gaan soek vir jou iemand wat jou ore sal streel, wat sal goedkeur, want as jy in sonde praat en optree, by my gaan jy lank wag. Ek gaan nie praat wat jou ore wil streel nie. Ja, ek betaal 'n massiewe groot prys vir die opoffering wat ek doen en dat die Here word daardeur verheilig en dis al wat saak, maar mag die Here deur hierdie boodskap vandag en julle harte werk en mag julle besef As jy so terug staan en terugsit en toelaat dat jou putties en jou sussies so verneder en sleg en gevloek word, doen jy dit eintlik op die einde van die dag aan jouself. En dit is vir my die grootste teken van dwaasheid dat jy nie verstaan wat die een liggaam van Christus is nie. Omie waar sê, verstaan jy nie kristenkap. Jy verstaan nie die Jesus se opoffering aan die kruis. Jy verstaan nie die geestelike aspekkie terwyl die Bybel vir jou leer, God is Gees. Ons moet God in Gees en in waarheid aanbid en dien. Nou as jy deur God se oë na die wêreld kyk, wat Dit moet jy jouself verloon onthou jy? Jy het jouself as 'n offer vir God gegee. Romeine 12 vers 1 en 2 en hoe minder jy moet minder word, God moet meer word deur jou. Johannes 3 vers 30. So waar kry jy opdragte af van die Heilige Gees af, nie God sy opdragte van jou af nie. En as jy 100% in jouself gesterf het, weet jy, dit gaan nie meer oor me myself en I nie, dit gaan oor die enigste van Christus. Dit gaan oor God se wil, dit gaan oor jou Christelike familie in Christus Jesus. Hè kom ek vertel jou iets. As jy kan toe kyk hoe hulle my vloek en my sla en my verneder my en my bespot en uitlag, as jy so toe kyk wanneer hulle jou vrou, jou kinders, jou dominee, jou pastoor, jou profeet, jou apostel, jou evangelis slegs se verneder en vervloek. Ek sê vandag vir julle, kyk na jouself. As jy nie hou van wat ek sê nie, is dit nou maar ongelukkig met alle respek jou probleem. Maar ek sê vandag vir jou, weet jy wat? Ons is slap geword. Ons dit ons het absoluut te skande geword vir ons geloof in ons God. En ek is seer gemaak. Ek is absoluut, ek was ab, absoluut geskut op die manier hoe ek gevloek en gelaster en sleg gesê is. En elkeen van ons, elkeen van julle moet na jereself kyk. Daar was Jesus ook toe hy die disippels, die meeste nodig gehad het, en die een hom verraai, die ander het hom 3 maal verloon en die res het in die tuin van Gesemani soos lafaarde weggehardloop. En dis hoe ek baie van hierdie mense wat saam met my op hierdie bladsypad stap, so sien ek elke van julle wat stil bly, so is 'n lafaard en te sleg en te lie is om julle monde oop te maak, om op te staan, nie verkoerd nie, maar vir vir dit wat reg is, om op te staan vir ons God en ons geloof. Ek vra nie vir jou om my te betaal nie. Ek vra nie jou geld nie, nie. Ek vra nie jou guns nie. Ek vra nie dat jy my kant moet kies nie. Maar weet jy wat? Kom ek vertel jou iets. As jy my is iemand jou so gaan vloek En ek is op jou blaaie gaan daai persoon weet van my. Dis hoe ek is omdat ek opsta vir my God en my geloof en vir my Christelike familie. As jy toelaat dat jou broers en jou susters so geskop en sleg gesê word, moet jy absoluut gaan terugkyk. Jy gaan moet terug beweeg basics toe en vir jouself gaan vra, hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Gaan doen self ondersoek. En ehm um, ja Dis jy wat vooruit beweeg, is jy wat op 'n dag voor God gaan staan nie. Ek elke knie sal buig, elke tong sal bely. Punt nommer 1 dat die Here God is, maar jy gaan rekenskap gee. En ehm um, ek af vandag sê God is nie alleenaar nie. Die kerke praat hier buite of almal hemel toe gaan. Jesus het gesê daar gaan 'n gewene en 'n geknerf van tande is. Jy gaan of waarom wees of koud, want as jy nous gaan God jou in en elk geval uit sy mond uitspoeg. Dis die realiteit van van ons geloof. En ehm um, die werklikheid van die egte suiwer evangelie maak jy jou keuse maak jou besluit geniet die wêreld jy dobbel op die einde van die dag met jou plek in die hemel en uh, dis hoekom die Here gesê het dat die poort na die hemel toe is dun en smal min mense sal daar ingaan maar die poort na die hel toe is groot en breed baie mense sal daar ingaan as jy Jesus Christus werklik liefhet sal jy sy woorde gehoorsaam so maklik soos dit as as kom ek vertel julle vandag Jesus kan vandag tussen ons sit. Hy kan weer tussen ons beweeg. Ons sal hom weer haat. Ons sal hom weer kruisig. Ons sal hom weer vervloek. Ons sal weer sy gesig spoeg. Ons sal weer sy klere afloop. Ons sal weer 'n doringkroon op sy kop plaas. Ons sal weer sy klere afskeer of afloot en hom teen 'n kruis vaskap of hom jou moontlik vermoor en doodskiet en en in ons rug op hom draai. En as hulle my so kan behandel, sê ek vir julle reguit vandag, kan julle Jesus Christus ook so behandel. En as ek vals is, is jy meer as welkom. My blads is internasionaal, my nommers, my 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 my, my e-posse, alles is daar internasionaal vir almal om te sien. As ek dan vals is, kom wys my uit. Openbare dit aan my, openbaar dit. Verstaan jy wat ek vat wat jy op die tafel vir my sit en ek bid daaroor en ek luister na die Here en ek toets dit met die stem van die Heilige Gees. Maar ek kan vandag vir jou sê, jy kan dink wat jy wil. Jy kan nie altyd sê wat jy wil nie, want dit kom met groot verantwoordelikheid. Spreuke 18:21: Lewe en dood is in die mag van die tong. En baie belangrik, Matteus 12:36 en 37: "Ver elke ligsinne woord sal jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word." Onthou dit altyd. Volgende keer as jy my vloek, my beskinder en sleg sê, jou eie gevolgtrekking en opinies maak, my verneder. Neerhaalend van my praat agter my rug, my bespot en skinder. Dis nie 'n vrug van die Heilige Gees nie, maar jy's welkom dit te doen. Vat dit verantwoordelikheid wat jy dobbel met jou eie kaartjie hemel toe en jy bring ons God, ons geloof se naam in oneer. Met alle respek gesê, dankie vir almal, dankie vir die byda, dankie vir die voorgesig om hierdie woord te breek. Mag dit in jou gees en jou hart val. Mag die Here kunstmis en water gooi in hierdie lande in ons. Mag hierdie saad die die erns van hierdie saak uh ehm um, hoe kan ek sê openbaar en ehm um, doen selfonderzoek gaan tekenbord toe kyk na jouself en kry jou lewe reg as jy deel is van die probleem kry reg gemaak reg voor die Here die Here sê in sy woord enige sonde vergeef Baba as jy die Heilige Gees laat te daar is genade daar's barmhartigheid jy weet wat ons lewende tye wat dit makliker is om mense sleg te sê en klippe te gooi as om hande te vat en te bid vir mekaar En ek kan vandag vir julle sê ek weet van baie mense wat hulle hande opsteek en sê ons is Christen. Hulle sit dag en nag in die kerke, maar as hulle daar uitstap, is hulle een van die grootste probleme buite. Hulle is deel van die probleem hier buite want hulle kan daai Bybel nie op hulle lewens neersit nie. En uh, ek wil vandag vir julle sê ek kan baie sê, maar ek sal eerder hier stil bly. Mooi dag daar vir almal. Wees geseën in Jesus Christus. Shalom, vrede. Ons gesels gou weer. Amen.